Robert Lof och pris som halleluja. Lof och pris som halleluja. Oh,
Meester, hij alleen is trouw. Hij verlost die zondaar. Hij verlost ook voor jou de geboren kruis. Om ons ging niet Meester, hij alleen is trouw. We're back.
jy weet wel, en is versint, kom my op, die volk die 7 keer die laatste dag, om daar in hier geloop vir die oorwinning. En ek dink ons het om nou net 6 keer gesing. Ek het nie tellen gaan, maar ek voel so 6 keer. Nou gaan ons om die 7e keer sing vir jou oorwinning, vir jou siekte, vir jou pijn, vir jou kindse genesing, vir oorwinning, vir wat ook al die omstandighede mag wees. Ons gaan dit die 7e keer sing. En kyk jy vir hierdie persoon langs aan jou, en sê jy, fuck my. Fuck my oor hierdie oorwinning, lei my. Die Heer is hier vermoord. Om al daar die oorwinning te doen. Ons doen dit groot. Kom ons sing die 7e keer. Vir die oorwinning. Daar staan in al. En daar staan in al. Maar die vreugde. Voor ons die tafel van die Here gaan nader. En
is iets korts wat by my gekom het vroeg vanmôre. Die skrifgedeelte wat ek vir u wil lees is in 2 Timoteus 2 vers 5. En die skrif sê, en verder, niemand wat aan 'n wedstryd deelneem, word nie bekroon as hy of sy nie volgens die reëls gewedywer het nie. Ekskuus, ek het daar spel fout gemaak. Broer en suster, 'n wedstryd kan 'n mens dadelik, die Engels sê, if you compete in a race. 'N wedstryd kan iets van baie dinge beteken. As jy nou vir Usain Bolt vat en jy praat van daai tipe wedloop, dan is daar 'n wegspringpunt. Maar daar sal net uit die 8 of 9 atlete wat weggespring het, sal daar net een wenner wees. Wat dan nou hy in die meeste van die gevalle is. Maar ek dank die Here dat die Christenskap nie so werk nie. Paulus sê dit ook mooi in 1 Korintiërs, hy sê, of weet jy nie dat as iemand aan 'n wedstryd deelneem, maar dit is nou soos hardloop wedstryd, daar net een wenner is nie, maar dan sê hy, maar ek wedywer op 'n ander manier. Jy sien, as die Bybel hier praat van, as iemand aan 'n wedstryd deelneem, word hy nie bekroon as hy nie volgens die reëls gewedywer het nie, is dit nie soos nalope nie. Kyk nou mooi daai Afrikaans, ne? Nalope is nou as jy 60 of 80 of 100 meter hardloop of 200 meter hardloop. En dan begin die lang afstande, as jy nou begin jy na die 400 meter toe en 1500 meter. Maar nog steeds is daar net een wenner. Baie mense begin in 'n bonnel, maar daar is net een wenner. Maar hierdie wedstryd wat jy aan deelneem nou al vir baie jare, is anders. Sien, jy het jou wedstryd begin. Ek het myne in 1978 begin. My ma sê dit was so 'n mooi lente dag en die yesterday en today en tomorrow boompies het daar buite gebloei. September maand. En almal het geweet toe ek gebore is in die hospitaal dat ek hoeveel maande nie ophou skree nie. 2 jaar sê my ma. Tot sy moederloos was en sy my voor in die kerk gebring het en het my gebid het. Of om George het my hande opgelê, ons pastoor, ek het koliek gehad. So ja, ek het almal geskree toe ek klein was. Jy sien, 1978. 2 jaar voor dit, skies net en nou weet die mens hoe oud is jy, is my sussie gebore. Sy was so soet nou, met haar poppe gespeel en niemand tjoep stil. En elkeen van ons se wedloop begin op 'n ander manier. Party van ons het ons wedloop vroeg begin. En wanneer jy slaap gaan jy omval. En party het so 'n bietjie vroeër gebore geword. En toe eindig jy in die broeikas. Jou wedloop het anders begin. Jy sien my daai wedloop van jou is omdat Christus jou lewe so bepaal, dat dit is nie soos 'n hardloop wedstryd soos Usain Bolt wat nou van hier af tot daar hardloop. Die Here se lewe met jou saligheid werk anders. Jy begin jou wedloop nog voor jy gebore is. Jy sien, toe daar bevrugting plaasgevind het, toe daar lewe gekom het, Koning David sê dit so mooi, toe jy my kunstig geweef het in my moeder, toe was daar al lewe. Tap jouself gou so op die skouer, net van die groot mense, jy het jou eerste wedloop gewen, ek wil baie goed sê. Maar daarna, toe kom jy nou by die geboorte en jy is dalk in die broeikas gewees. Of, elkeen van ons het anders te begin. En dis die mooi van die evangelie.
Weet jy, die wedloop wat hiervan gepraat word, is nie 'n kort afstand of 'n lang afstand, dis meer soos 'n hindernisbaan. 'N obstakelkoers. Dis hoe hierdie lewe is. Maar selfs 'n hindernisbaan het reëls. Gewoonlik is daar 'n sergeant wat staan of 'n of 'n hindernisbaan beampte wat nou staan by die obstakels wat jy nou moet klim, die hindernisse. En dan vertel jy nou van hoe moet jy dit doen? Partymal is daar 'n berg wat jy moet uitklim. Partymal moet jy leopard crawl. En dis presies hoe hierdie lewe met jou maak. Jy sien hierdie lewe, party van ons begin sommer die lewe met maklik. Babietjies huil nie. Hulle drink bottelmelk of tietiemelk of alles gaan net so mooi goed. Hulle eet goed. Party babietjies slaap. Paulkie was nou 'n bietjie anders geweest. Ons het nou dit nou klein was, oor dit was vir my baie swaar. Ek het nou lank gewag vir hom en sy boetie en toe hy nou eerste gebore is, het ek so klein bedjie. So 'n oulike ou bedjie. Ag, julle sal nou nie glo. Ons het hulle hier by Better Baby Deals gekoop. So 'n regte seentjie bedjie. Dit was vir my baie swaar toe ons hom nou moet uitskei na sy eie kamer. Ai, wat 'n mens nou hard kan hê om sulke goed te doen. Ek sê al die slim mense, now you must move them out to their own room. So they know, you know, this is mom and dad's room. Ek gevat hier af van gehou. Nou skuif ek hom nou maar uit daar, na sy eie kamertjie daar agter. Ai, hy het nooit daai nag geslaap nie. En hy het so 'n teddytjie gehad wat ek vir hom gekoop het die dag toe hy gebore is, so 'n blou teddy. Hy het hom nou nog, ek het hom vanoggend toe trek ek die teddy daar. Nou ja. Los hom net, dis hy sy teddy. En toe word hy nou wakker in die nag, die eerste aand ons hom nou uitgeskuif. Breed. Baie gedeel. En ek hoor in die nag, hier kom die voetjie. My hart loop van honger. Maar ons kamer weer is toe. Dit is verskriklik as iemand vir die deur toe maak. En hy smoor die deur, maar natuurlik was hy half in die slaap. Ag, en hy sak so in sy koppie op sy teddy en sy doek boutjies in die lig. En daar lê hy die hele nag. Volgende oggend kry ek die arme kind. Dit sê ek nooit in pa se lewe weer nie. Kom jy my breed, ek het hom opgetel. Jy sien, maar die Here werk met elkeen van ons anders. Hy ken jou by jou naam so goed. Hy weet selfs of jy die wedloop suksesvol gaan eindig. En dis hoekom hy weet wanneer om jou huis toe te roep. Prediker skrywe, as die silwer draad van die mens geknip word en die Here jou maat volmaak en hy jou huis toe roep. Jy sien op hierdie lewenspad, ek en Lynette en Hansie en Jacques en Konai, ons stap in die pad. En julle, julle wat daar sit en daar sit. Ons kyk vir mekaar, maar weet jy, ons het nie dieselfde wedloop nie. Ek is op verskillende tye van my lewe by verskillende hindernisse. Sien, partymal is ek by 'n berg wat ek besig is om te klim. En as ek so na Velma kyk en sien ek nou, sy's glory land, everything is good, sy seil hier by die berg af. Sy het, daai berg het die Here nie vir haar gevra om te klim nie. Jy sien dit, wat sy haar berg het, was my berg. En die Here was nice met haar. Jy weet wat, as jy daar by die lughawe kom, daar by die douane, was jy daar daar. Al die goeie persone, nou, en ek het myself, ek's 'n goeie persoon. Die douanebeampte sal onderskeiding hê. Nou maak hulle mos hy lang lyne. Né? Ja, maar dit ek nie sê nie. Maar nou kom ons van Afrika af. Nou kyk ou Australiese beampte, die mense so.
En die wat 'n sekere deel lyk, gaan so outomaties word ondersoek. En die ander stap verby. Nee. En hulle is so nice, hè? Party van hulle vat net daai band van daai bolhard so come straight through. Jy het nie nodig om daai hindernis. Maar die ander gaan al sy tasse uitpak. Jy sien, ek is nie die pastoor in die gemeente. Ek is 'n herder, maar Christus is die opperherder. Hy besluit wat se pad jy stap. Hy besluit reg van jou geboorte af. Watter pad het jy gestap? Was jy in die broeikas? Het jy koliek gehad? Het jy nie koliek gehad nie? Het jy 'n goeie, gelukkige kinderlewe gehad? Het jy nie? Dit wat jou nie breek nie, maak jou sterker, sê die mense. Maar dis hoekom nobody can relate to your life really, because you are doing your own obstacle course designed by Jesus Christ, because he knows what you need. En dan kyk ek vir Welma bytelmal so, en dankie die Here as ek sit hier plat is, en sy weer hi. Dit beteken nie dat sy my obstakels geslaag het om by haar aftraande af te kom. Dit beteken net dat die Here dalk vir haar die hekkie oopgemaak en sy het daai hele gedeelte van daai obstakelkoers gemis. Hy het besluit dat sy dit nie nodig het. Maar net hiervoor, dan gaan ek weer by haar verby en dan baai ek vir haar, dan kom ek agter, sy is weer by 'n toets in haar lewe. En ek kan dit sien. En dis ons mekaar ondersteun. Maar sien, dis ook om ons mekaar hier ondersteun. En as jy dit so verstaan, gaan jy net verstaan wat ek vir jou sê. Dit baie maal. Het Jesus besluit. My kind, ek gaan jou al hierdie hindernisse spaar. En dit het ek gesien, toe ek 'n paar jaar terug, 'n klein wit kussie moes, huis te stuur, hou die begrafenis. Maar ek weet, dat die Here het net gestap en hy daai douane band net oopgemaak. Hy het gesê, kom deur, goed, stryd en deur. Dit is die Here wat dit doen. Solank ek en jy hierdie hindernisse deurkom en ander kant uitkom, die verder niemand wat aan die wedstryd deelneem word nie bekroon as hy en sy nie volgens die reëls gered uitkom nie. Wat is die reël? Die reël is om te hoor wat Jesus sê, want sien hierdie is jou geloofstoetse. Elke toets wat jy skryf, elke hindernis wat jy klim, elke berg wat jy klim, elke vallei wat jy afgly, is daar om jou geloof te bou. Ons het vanmôre uit verskillende oorde gehoor. Ek het gehoor dat die Here kan die mense lewe bytelmal. Psalm 107 is erg gedoen. In English, it says, those that go down in the depths of the sea, those are the people that truly realize the greatness of God. Die wat in die see af, in die donkerde van die waters, in die bodemlose oseaan diep. Hulle is regtig die wat die grootheid en die diepte van God besef. Maar dis ook in daai dieptes van jou lewe, wanneer jy deur omstandighede gaan, waardeur jou lewensmaat nie op dieselfde tyd met jou dit kan deurgaan nie, dat God besig is om jou geloof diepte en karakter te gee. En dan sê ook gelees, it is God that took you through it and calmed the storms in your life. So gee aan jou karakter en klas. En jy verstaan nie altyd
Dan kon die herder. Jezus. Ek is van die dag. Ek loop op self my eie hindernisse, maar ek kyk na my gemeente hier en daar, en ek sien hier een gaan deur dit, daar die persoon gaan deur dit. Maar ek sien ook vir Jezus. En so nou en dan, maak die Here die hek oop van die kraal. Dank die Here, dan kom hier weer nuwe mense. Lekker. We all enjoy that. Maar so nou en dan, het ek al gesien, sien ek die Here stap. En hy maak die kraal sy hek oop. En hy vat sy staf. En hy skei mense af. En hy lei hulle uit. Waarheen? I don't know. Dis die Here. Miskien lei hulle na ander hindernisbaan toe. Miskien lei hulle iewers anders heen. Jesus Christus is die opperherder. En in jou lewe maak hy besluite. En die reëls is om net by die Here te bly. Weet julle wat kom ek agter? Hierdie is nou geestelik die laaste tyd. Jy moet een ding besef. Hoekom sê ek vandag vir jou, jy is besig om 'n wedstryd te hardloop, wat jy is. En in 'n wedstryd raak jy moeg. En as jy Matteus 24:25 letterlik vat, dan lees jy dat in die laaste dae, en ek wil vir die inskerp, gaan die kinders van die Here, die bruid van Christus, moeg op. Die Bybel sê dit, almal het vaak gehoor. Jy sien, want die stryd raak hewiger en jou berg raak steiler. En nou raak het moeilik, he? Want jy kyk om jou en jy dink, dis 'n wedloop teen die persoon langs jou. Dit is nie. Dit is glad nie een wedloop teen die persoon langs jou nie. Dit is een hindernisbaan wat jy alleen moet maak. Jy sien, het gaan nie oor of jy eerste of jy laaste is nie. Want die Bybel sê die wat eerste is, sal laaste wees en laaste. Het gaan nie daar oor nie. Hy sê vir jou, dit is nie daai type wedloop nie. Maar het gaan daar oor dat jy wel die hindernis wat die Here in jou pad sit om jou geloof te bou moet maak. Dis sal wat gaan. Op jou eie tyd. Dit is nie altyd tyd gebonde nie. Dit is tyd wat die Here aan jou lewe gee. So ek wil net daar waar jy nou sit, wil ek jy moet vir die Here dankie sê. Sê vir die Here dankie vir jou pyn, vir jou omstandighede, waar nie nou is. En dan sê jy geagte naam, alles werk ten goede mee. Vir my, wat die Here lief het. En deur dit alles, broer en sister, is hierdie geloofstoets wat jy besig is om te skryf. Daarbo gaan jy pyn mis hoor, maar daar gaan dit nie wees nie. Daarbo gaan die heerlikheid wees, wat anders is. Paulus sê vir 'n klein tyd word jy hier op aarde vertrek, maar 'n groter heerlikheid wag vir ons daarbo. Weet jy wat is hier mooi? Die wat voor jou gegaan het, die hekkies wat oopgemaak is, by die babietjies wat oorlede is nog voor hulle kon lewe. Daarbo, my broer en my suster, by Jesus, wag daar 'n skare van God se kinders, wat almal daar is op verskillende tye van hulle lewe. En jou geliefdes wat voor jou al weg is, wat die Here geken het, is ook daar. Although it looks like it's a great loss, up there it will be a great gain. Wat ek vir jou sê is, daai kind is by die Here in die hemel, maar terwyl dit hier op die aarde is, het swaar. Maar die verskillende wedlope wat ek en jy hardloop, ek wil jou bemoedig vandag, hardloop jou wedloop. Wanneer jy terugkyk na gister en eergister, dink jy het groot geword en dalk nie die beste nie, of jy mens kan stel jouself moet altyd vergeet daai dinge met die duiwel vir jou verluister. Sê vir die Here dankie dat jy vandag hier kan sit. Sê vir die Here dankie dat jou storie nog nie klaar is. Amen. Raai.
Want jou einde, jy die mooiste einde, wat geen mens jou kan beskryf. Jy sien, as jy by Jesus instap na die goud staat, en hoe my sys, sal daar geen traan en geen pijn wees nie. Jy sal terug ontvang alles wat Satan van jou gesteel het. En as jy net saam met my vasthou, en sien hoe later die tyd raak, en meer gaan die slaap gaan die kerk raak, dit is bybels, letterlijk. En die mense word moeg. En jy sien, links en rechts van jou, wat nie meer die Here wil dien nie. En jy voel om te stop, en vir jou maaikie te sê, hoorie, word net wakker, ek sien jou huis is bezig om uit elkaar uit te val, word net wakker, moet nie so gauw kwaad word nie, of moet nie gauw optrek nie, wees net geduldig, of vergewe net, en gaan net aan. So, when you look, when you are doing your obstacle course, you will see, fall behind, and you want to stop, but you can't, you need to keep going now. Nou moet jy, aanhou, en aanhou, en aanhou, maar daar gaan een scheiding kom tussen die kerk en die helfte van die mense wat maagde was, met ander woord hulle ken die Here Jesus intiem, het dit nie en gaan dit nie maak nie mense. So jy moet vashou aan hierdie Heilige Gees bediening asof dit jou laaste is. Vergeet van my, vergeet van die ou langs jou, veg jy vir jou eie hindernisbaan. Amen. Nie jou broers en sisters veg nie, maar veg die duivel wat jou aanpon op te hou. En luister na Jesus wat jou sê, my kind, ek sal jy nie boe jou kracht te versoek nie, jy kan dit maak. Hou op om na jou foute te kyk, daarvan het ons allemaal baie. Maar sê nie vir jouself, die Heere, sy genade is vir my genoeg. En sy guns kan vir jou deurgaan. Om die speel vir ons te sê. Ek vertel dit vir julle die verhaal van Jesus Christus, graag. Met sy lewe het begin, onder die sterre hemel, in die stal, in Bethlehem. Hy het nie die voorreg gehad om in paleis gebore te word, en al was hy die koning. Daar die stadium, toe sy mamie en sy papie gereed maak om te vlug, dis hoe sy lewe begin het. Aftrek na Egypte, hoe sy ouders as vreemdelinge gaan vertoef, omdat een moordenaar Herodes achter hom uit was, al was hy een pap babiekie. Het was koud in die herberg, daar was nie die verwarmers nie. Die krippie, die stal, die reuk van die veediere is een mis. Maar toch was hy in liefde gebore. Nog in die wijse manne vir hom goud en weerhoek en mirre gebring. Hy het groot geword, geen huis besit nie. Sy eie broers, sy bloedbroers het hy nog nie gegloon. Op 30-jarige ouderdom hy homself in die wereld vertoon, het hy maar kort bedienings loopbaan gehad, bykans net 3 jaar. Maar die voorreg gehad, het was nie sy doel op aarde, maar om 'n vrou en kinders en die huwelik en die huis en suksesvol te wees, dit was nie sy doel nie, maar hy is ook van baie ander normale uitgekom om te sterf. Dit is sy doel. As ek nou vanmorgen vir jou sê, dit is jou doel op aarde, as ek my sê, ja, is that all I'm good for, is to come and die for. Maar jy sê, hy was die hindernisbaan meester. En hy het geweet,
dat om vir jou die hekkie oop te maak van sukses wat jy deur gaan hemel toe met hy aan die kruis vir jou sterf. En hy het geweet dat as hy aan die kruis van Golgotha hang, as jy sukkel om jou hindernis in jou lewe deur te kom, is die Here vir jou daar sê vir my, my kind, hou jy net aan. Ek het gaan om vir jou plek voor te berei. Ja, Here, maar ek het soveel verkeerde foute in my lewe. Die Here sê vir jou vanmôre, ek vergeef jou. Ek vergeef jou. Ek vergeef jou. As niks in jou lewe vermoor wat Christus se bloed nie kan wegwas. Nou kan jy daai bobie hart van jou rug afhaal. En jou lewensmaat langs jou verstaan nie, want hulle het nie dieselfde pad as jy gestap tot nou toe nie. Maar Jesus verstaan. Sê vermoor dat jy net 'n paar sekondes by die Here praat. Want hy verstaan jou hart. Dat jy nie net vanmôre met daai hindernis opdateer Jesus Christus praat. Hy sê, ja, ek het nou al baie hindernis in my lewe tegekom. Bedank die Here ook vir die aftraande in my lewe. Dank die Here vir die oorwinnings in my lewe. Wie volhard tot die einde toe sal gered word. En toe hy daai hindernis van die Via Dolorosa stap, en sy kruis so swaar is, het hy kans om op te gee. Baie man, as jy hindernis doen, voel jy wil opgee, jy voel ek het nie krag nie, kan ek nie maar sê, that's enough, I pull out. Dit is wat die bediening van jou verg, dit is 'n disciplinêre bediening. Die woord van die Here is disipline, is geestelike disipline. En jy moet vashou, en jy moet moed hou, en jy moet die krag binnen in jouself kry. Soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, dat sy wortels afskiet, die krag binnen in jouself. Die saaitjie wat langs die pad doodgegaan het, wat die saaier van praat, baie van dit het doodgegaan. Die woord van die Here sê, omdat hy nie die wortel in homself gehad het nie, het hulle verdroog. Verhoorig aan die Here vir jou krag gee, as jy sy bloed gebruik. As jy sy lichaam die voorstelling daarvan neem, sê hy, deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. Ek wil nie meer dit hard sê. Sê, deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Sê dit, laat jy dit hoor vandag. Deur sy wonde het daar vir my vandag genesing gekom. En net lichamelik nie, maar geestelik. En as jy daai bloed vat, dan sê, deur sy bloed is daar vir my vergifnis. Halleluja. En so, my broer en my sister, gee die Here jou krag om hierdie pad te stap. So die Here ook dan in die nacht waar hy verraai sy word, die brood geneem, hy het gebreek en hy het gesê neem eet, my lichaam. Hy het dit persoonlik gemaak en hy het gesê, dit is my lichaam wat vir jou, my kind, gebreek word. Dit is my lichaam wat vir jou gebreek word. Jy sien, hy het jou in gedagte gehad. When Christ was on the cross, you were definitely on his mind. Hy sê die lichaam vir jou gebreek.
sy wonde daar vir my genees en gehaal. Daai stukkie in jou hand, ek neem dit. Sê dit weer vir jouself, vir sy wonde. Is daar nie vir my oordeel, maar genees. Heere, sê ek het nie gekom om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur my nie gered sal word. So het ek ook dan beker geneem na die ete. Het gesê neem drink. Dis die bloed van die Nuwe Testament. Daardie het hy so baie van die ou rigiede wette met die Nuwe Testament vervang. En hy het in karmozijn rooi in bloed aan die kruis geskryf. En al sou al die storms van die wereld kom en die kruis sou waai, sal dit nooit die bewys van Godse liefde vir jou kan wegwas nie. Bloed sal vir altyd daar bly as teken dat Christus jou dier gekoop het met sy kosbare bloed. Jy sien, jou naam is in die boek van die ewige lewe opgeskrywe. En as die boeke oopgemaak sal word in Openbaring, sê die woord van die Here, elkeen wat sy naam daar nie geskrywe is nie, in die poel van vuur geverf sal word. Kan jy die Heere vir dankie vir dag sê, terwijl jy daar sit, fluister net vir die Heere en sê, Heere, dankie dat my naam in die boek van die lewe geskrywe kan word. Those parents and children might not be here, and let the Baptist serve them afterwards, please, with the community. Was the end of the song. Okay. En hy mooi gebruik oliewater van hel het gees op die bakjes. Before you throw it in, there's the last little drop. We've been taught your finger in. Just put it on your forehead. In Revelation, the Bible says those that are sealed, die wat verseel is, in die naam van die Heere. Verseel is met sy bloed.
sit. Dan ons daarna vergaan. Baie jare gelede, daar in die oude Jerusalem, in die hofzaal voor Pilatus, staat een man. Hij was gedenk en verstoorde, en hij draagde door een koor, die man met die burgerlijke kleer. Elkeen wat vandag, Here, soos 'n skaapie op die berge, die hindernisbane van hierdie lewe moet trotseer, wil ek vanmôre bid en sê, Koning Jesus, staan my elke individu stil voor U. Versterk elke man, elke vrou, elke kind in hierdie vergadering, in Jesus naam. Halleluja.
Verseer ons met die bloed. Dankie dat ons aan die tafel kon sit, Here. Dankie dat U die man was met die purper kleed. Beskuttende skerm ons deur hierdie week. Bewaar ons dat ons die wapenuitrusting van God nou sal aantrek en hou ons dig onder die kosbare bloed totdat ons weer die voorreg het, Here, om by mekaar te kom. Die kinders van die Here sê Amen. Prys die Here. Baie dankie, broer en suster. Die Here seën. Is daar koffie na die tyd? Ag, lekker. Bly dan druk ons lekker koffie saam. Die Here seën. Amen.